Welcome to Beyond the Brink, a podcast where we share inspiring stories of how to go beyond with your host, Marianne Brink. Mila Guy se gesig is vir baie mense bekend, veral vir haar rolle in Liewe Kersvader, Hotel, Wonderlis en Sewende Laan. Sy het egter groot drome, baie diepte en insig. As daar uitdagings is, gryp sy dit aan met albei hande en verwelkom elke les wat daaruit ontaard. Luister gerus hoe sy eerlik en opreg met my daaroor gesels. Hi, hoe gaan dit? Goed gesel. Goed, dankie. En ek kyk hoe mooi lyk jy met daai blomme pakkie wat jy daar aan het. Hæ? So kleurvol. Dankie. Jo, dit is my favorite. Ek laat dit so baie. Jo, dit is baie mooi. Helder sommer jou gesig so op. Well, thank you. Jy lyk ook prachtig. Ach, baie dankie, Mila. Dit is mos die oordenklike ding wat mense sê terug, jy weet. Nee, maar daar is. Ek laat my hare. O, dankie. Ja, myne was ook so lang soos joune gewees en toe ek het ook so afgeknip so 'n paar weke terug. En hoe het jy gevoel? Baie lekker. Liberating. Is dit? Ja, sien, ja. Ek wil, maar ek so bang. Oh, maar jy het seker jou lang hare partykeer nodig vir rolle neem ek aan. Is dit nogal dat hulle wil hê jy moet lang hare hê of nie? Ek weet nie. Ek dink nie daar's baie aktrises met lang hare op hierdie oomblik nie. So dis maybe advantage. Maar ek glo nie ek gaan 'n rol kry oor ek lang hare het nie. Ja, ek dink jou talent is bietjie beter as jou hare net. ek hoop my audisie is beter as my hare. Ja. Maar ja, do it. Sny dit af. Dit voel baie lekker, ja. Ja, dit voel lekker en val vir so 'n bietjie edgy wees. Yes, dit voel baie lekker. En snaaks genoeg vinniger in die oggend. Jy sal dink lang hare is makliker, maar dit is nie eintlik nie. Nee. Ja, daai is nice. Ag, dankie. Ai, nee, dat Mila nou hare soos myne wil sny. Jy inspireer my. Ag, dankie Mila. En ek is so bly ek kon Sondag nogal op 'n ou heilige Sondag tyd afknip vir my dag vir hierdie onderhoud. Jy weet, die Sabbat is altyd maar 'n mooi dag. Exactly. Ja, mense, is lekker om met mense te chat. Ek voel dalk om baie mooi dinge op 'n Sondag, so hoekom nie? Exactly. So dit was die perfekte dag. Yes, presies. En tussen deur jou besige geskietery, op al die stelle, het jy 'n kansie gekry om te kyk na Beyond the Brink of val jy nou so in die diep kant in om nie eers te weet waaroor gaan Beyond the Brink nie? Ek val in die diep kant in. Jy, dan sit mooi so 'n mooi rokkie aan dat jy mooi kan swem. Oh. Ek laf swem, ek laf die water en ek moet sê ek is iemand wat altyd in die diep kant ingooi, soos ek gooi myself in die diep kant in. Ah, altyd. So, maybe it's like a good thing, dat ek in die diep kant ingooi, vandag ook. So, die hele thema, idee van Beyond the Brink, is gewoonlik dat ek mense vra oor hulle grootste uitdagings wat hulle almoes trotseer. Okay. En dan gesels daaroor, maar ook om inspirering vir ander mense te bring. Ek het juist veral gevind in die pandemie nou met COVID, jy weet. Was dit een manier om half mense te connect, dat hulle nie so half op hulle eie in isolasie voel nie. En om ook te voel, almal anders daar buite, jy weet, moet ook met sekere uitdagings deel. En, en dan om half bietjie amper tips op te tel van wat mense doen wanneer hulle deur uitdagings gaan, jy weet, so dis waar al hierdie onderhoude vir my so lekker gaan, so ek self leer en mense wat daarna kyk leer, jy weet, so dis lekker, ja. Okay. So met daai noot, Mila, wat sou jy sê, kom ons vals maar met die deur en alles in die huis in, wat is jou grootste uitdaging wat jy al ooit moes trotseer? Ek dink terwyl jy gepraat het en dan sê ek soos, wat is my nou? Ek dink, obviously, daar is baie uitdagings in mense lewe, veral in die beroep wat ek gekies het. Ja. Ek sê, daar is twee groot uitdagings vir my. My grootste een, sal ek sê, is die feit dat ek alleen teruggekom het van Nieu-Seeland, Suid-Afrika toe, in 2012, en soort van gedink het, ek gaan net kom vir 'n jaar en nou hier bly, weg van my ouers.
Wow. Ek het nie eers geweet jy's van Nieu-Seeland af nie. Sien nou leer ek nou iets of ek lees nie genoeg tydskrifte of iets wat Mila's gesig is. Ek het nie geweet nie. Wow. Ja, ons het soontoe geëmigreer toe ek 14 was. So ek was op hoërskool en universiteit my eerste jaar en toe wil ek net 'n jaar kom doen in Suid-Afrika. Ek was soos ek wil net 'n bietjie die kultuur voel. Ek het gevoel ek het uitgemis op soos Joel en daai gedoen. Mense het dit nie in Nieu-Seeland nie en ek wou dit net beleef. So ek het eers Stellenbosch gevra kan ek 'n transfer doen. Sy sê hulle nee, ek moet oorbegin. So soos okay, maar ek wil nou nie oorbegin nie. Toe vra ek Tuks. En dis hulle soos yes, sharp, jy kan kom. Maar dit het letterlik alles so in 'n week gebeur. So ek het die idee het met my opgekom. Ek het na my ouers toe gegaan gesê, "Julle, ek dink ek wil dit doen." Hulle het gegaan, "Okay, vra die universiteit." Ek vra toe die universiteite. Pretoria sê toe jy kan kom. Maar jy moet 'n audisie doen as jy kom. So dis nie te sê is in nie. En dit was Februarie, so ek was al klaar bietjie laat. Want ons universiteit begin is Februarie, laat in Februarie. Nou hulle, ons is soos in Nieu-Seeland of Nieu-Seeland. Sien, nou weet jy wat hier is Mila se ons nie. Yes. Nieu-Seeland begin later Februarie. Ons in Afrikaner begin bietjie vroeg. Ja. So dis ek al klaar bietjie laat. En ek dink ek het die maandag gesê, die dinsdag het hulle reply, die woensdag het ek gevlieg, die donderdag het ek geland, die Vrydag het ek Odisie, ek het ingekom, die Sondag het my ouers en my ouma hulle my gelos in Pretoria en terug na Nelspruit toe gegaan en die Maandag het ek in universiteit begin. Wow. So daar was nie tyd om te dink nie. It like all just happened. Wow. En dit sou net vir 'n jaar gewees het, die universiteit in Nieu-Seeland was so cool vir 'n jaar, dis fine. Jy kan dan net terugkom. Ja. En toe het ek net nie teruggegaan nie en nou is dit al seker 9 jaar later. Wow. Sjoe, en jy joel nog steeds. En ek joel nog steeds in Baljaar. Nee, dis net te lekker in Suid-Afrika. Wow, jylle, maar dan kon jy seker na jou maal en natuurlik glad nie sien nou in hierdie tyd, want jy kan ons nou nie gereis het in Nieu-Seeland toe nie. Of... Dis, wow. Dis nou amper 2 jaar. Ja, oh wow. Hmm. Ja, dit kom nou al klaar weer met nog uitdagings, ja. Ja, precies. So, ons elke keer met die feit dat hulle so ver is, dus jy het nog uitdagings, dan sit tegnologie van net soos tyd te maak vir mekaar, die tyd verskil. Mens lewe ook maar verby mekaar en dis nie as pres nie, want ek is klous met my ouers en my sussie. Ja. Dis net 'n ding van joh, die lewe gaan aan. Jy weet jy's hier en hulle is daar en as jy by mekaar is, dan sit so natuurlik om oor goed te chat of dinge kom op, maar as jy weg mekaar is, jy moet regtig 'n uur gaan sit en moeite maak en maybe het iets gebeur in die week, maar ek sal klaar oor dit. Ja. Ek sit ek goed mis mens en daai mooi oomblikke mis mens en dan ook soos die feit soos die onsekerheid van ek weet nie wanneer ek hulle weer gaan sien nie, want Nieu-Seeland is so streng met hulle reëls dat as ek nou sien toe gaan, as ek kan even, as ek die lottery enter a lottery, dan moet jy soos $5,000 betaal om te quarantine vir 2 weke. Wow. Soos, daar is belaglik baie geld, dan plus jou vliegregkaartjies. So, dit is net soos, ek weet nie wanneer ek hulle gaan sien nie. Scary. So, jy het altyd gedink, sien hulle, ek het altyd in my kop gehad, okay, cool, ek sien hulle 1 keer per jaar, maar jy lewe vir haar 1 keer per jaar. So, jy gaan deur die jaar, it happens, whatever, en dan sien ek hulle. Yeah. En toe laatste was die eerste keer, wat ek gaan hulle sien nie, Kersfees moes ek my eerste keer alleen sonder my ouers. Oh, dit was vir my, soos, I didn't want that. Ja. So, dit was net seker gekies. En dan, hierdie is nou die onsekerheid van jy dan nou. Ja. En daai is frustrerend. Ja, ja. So meer die unknown amper, jy weet. Ja, jy het nie amper een eindpunt nie. Jy weet, een wenstreep. Precies. Okay. Ja, ja. Ja. Wow, wow. Sure. Ek het nou iets niets geleer van jou. Ek het nou rarig nie geleer. Jy was van Nieu-Seeland af. Right. Jy weet? Ja. Paul, ek blijf kon help. Ja, goed. Nou, jy het, jy weet. Ja. En toe jy nou gevoel het daai, ja, en toe jy voel daai was nou die uitdaging, wat jy weg was van jou ouers af, wanneer jy dan daai laapunte getref het, want ek is seker al was, wat sou jy sê, het jy op staat gemaak om deur te druk deur daai tyd of selfs nou, jy weet dan wat verander ook vir 'n mens nê. Ek bedoel, toe jy so jonk was, het jy dalk vasgehou, ek bedoel dan die mens ander goeders om deur te kom as sê maar nou. Wat sou jy sê is maniere vir jou om soms dan nou deur so uitdagings te kom?
ek dink my geloof het definitief baie gegroei. So ek dink my ouers is nog altyd amazing en hulle het my as 'n Christen dogter groot gemaak. Maar mens doen maar dit mos nou maar want jou ouers sê nou maar gaan kerk toe en you believe because it's like kind of like you were taught that. Ja. Maar ek dink regtig toe ek Suid-Afrika toe kom en nie op my eie is, maar regtig op my eie. Soos my ouma is hier, maar is 'n Nelspruit. En ja, het my het geloof my regtig soos deur alles gebring en ek dink ek het definitief 'n sterker verhouding met God as gevolg van hierdie groot skui wat ek gemaak het. En definitief 'n meer 'n persoonlike verhouding met met God, soos in terme van praat ook meer met God en bid meer en ja, ek sien net daar's 'n definitief 'n rustigheid wat gebeur het in my met my geloof. Ja. Dit is nie net 'n ding van ek glo want ek moet glo nie. It became a thing of like I want to believe because I feel it. Ek voel hierdie vrede en ek voel hierdie rustigheid as ek bid of as ek chat met God of wat ek al. So ek dink is definitief dit het my deurgedra en ek dink dit het dan oorgespoel in my loopbaan in terme net van soos as jy audisie vir 'n rol om te gaan, wil ek los dit in God se hande in plaas van om te gaan okay, ek moet die beste gaan doen, yes, 100% doen die werk, dag op, maar die res kan ek nie verder doen nie, en dan het ek los in God se hande, want ek dink ook, in die begin van mense loopbaan, jy wil dit so graag hê, en dan sit jy alles op jouself, so jy gaan, ek was nie mooi genoeg nie, ek het nie reg aangetrek nie, ek was nie talentvol genoeg nie, so jy sit al die pressure op jouself, en dit raak, jy raak lelik met jouself, en jy vat amper die joy weg, van wat jy besig is om te doen, so, ja, ek was net soos, ek weet nie, in terme van dit, is ek so dankbaar vir die skuif op my eie, dat ek daai kon rarig vorm. Ja. In my eie, sonder dat ek voel iemand het my daan gestoot, I found it on my own. Ja, ja. Dis amper vir my, as ek nou so luister na jou, asof jy 'n ware sin van onafhanklikheid amper gekry het, toe jy na iemand moet kom, want jy moet nou half op jouself staat maak. Of dan op geloof ook nog daarby, jy weet, want jy, dis al wat jy het, jy weet, jy moet op jou eie voete half staan, en wat ek ook half gehoor het, toe jy nou so gesels daaroor, is daai typiese ding van let go and let God, jy weet, om nie alles in jou eie hande te wil vashou nie, en om te sê, wel, ek doen my beste, maar daarna, jy weet, is dit nou maar up to wat ek al meant to be is, jy weet. En ek hou daarvan, Nee, ek hou daarvan dat jy gesê het, jy, want ek verstaan in jou industrie ook, jy weet, mens kan nogal verskriklik gou dink of het persoonlik vat, jy weet, en partykeer is jy nou maar net nie wat die regisseur wil hê nie, hy het 'n ander prentjie in sy kop, jy weet, dalk 'n meisie met kort hare. Yes, maybe, ja, en hulle kan dit nie sien dat hy kort hare gaan hê nie, ek kan dit sny. Jy weet, so, en dan vat jy dit so persoonlik gewoonlik en dink, oh, wat kon ek beter gedoen het, en partykeer is dit net, jy weet, jy is net nie die een vir daai ene nie, so, jy weet, so, ek hou daarvan dat jy ook die proses daar geleer het, om dit nie so persoonlik te vat nie, maar, ja. Want ek het in die begin van my loopbaan baie ook uitgehaal met casting, so dan het sit ek, en dan kom audisie mense, en ek neem hulle op, en dan lees ek in, en dit het my so baie geleer, want toes ek soos, al hierdie mense is briljant, het gaan net soos hulle energie, of ietsie van hulle persoonlikheid pas net nie by die rol nie, en daarom kry hulle dit nie. Dis nie oor dat hulle nie goed is nie, dis net oor, dis net iets wat nie werk nie, wat iemand anders gebring het, wat net klik. Ja. En toe het ek gegaan, okay, so don't be so hard on yourself, want joh, mens is lelik met jouself, hoor. Mens kan so lelik wees, en mens huil, en mens voel sleg, en jy sit soveel op het, dat het rarig net, het raak, dit vat hierdie mooie passie wat mens het in die liefde van wat jy doen, en het maak het hierdie lelike competitive, a ding, waar jy dit nie dit moet wees nie. Ek voel elke audisie, en dis moeilik, want jy wil het hê, obviously. Jy wil werk en jy wil speel, maar elke audisie moet jy sien as 'n geleentheid om te speel. Jy kry 10 minute, 15 minute om te gaan speel. Go play, go give it your all and then leave it. Jy het daai karakter gedoen, soos wat jy gedoen het, en maybe kan jy leer, en uit daai situasie, of maybe kan jy in 'n vollengte fliek doen, actually, in die rol kry, of maybe was dit net gegaan, jy het ietsie tot jou, in jou backpack gesit, dat jy gaan, ek het al so ietsie gedoen, of wat ook al. Ja, soos ondervinding, Dit is wel moeilik. Ja.
moeilijk om positief soms te blijven. Ja, dit is. Ja, en ek het nogal gewonder, want jy lyk vir my vreeslik besig. So toe dog ek, ek wonder of COVID jou ook vreeslik aan, weet, enigszins aangewil, hoe sy mens affekteer het, met jou industrie. Want ek weet baie van my vriende, en weet, van, van die ander akteurs en so, jy weet, hulle was nogal heel wat geaffekteer in die industrie. Jy weet, of het nou kameramanne of set-dressing mense selfs is, jy weet, dit was net so stil op een stadium. Jy weet, te wonder ek nou nogal, want jy lyk baie bezig en bedrywig. Well, dis die ongelooflike ding wat losjaar gebeur het, is ek het einde januari begin by Semen de Laan, net voor COVID. So ek was baie bevoorig, die timing was soos perfect om 'n stabiele werk te hê. Ja. En dit, ek weet nie, dit was, ek glo dit is definitief soos genade. Ek weet nie hoe dit, ek voel net soos baie bevoorig dat ek daai gekry het. Dit het my definitief deurgedra. So ek het dit daarom gehad. En dan vind jy my werkies hier en daar ook, maar tussenin. Ja. As jy kan. Ek hou van besig bly en ek hou van art department doen en wardrobe. En direct. So jy mens vind maar goedkies om besig te bly, want jy wil aan nou groei en jy wil aan nou leer. Ja. En obviously mens wil nie stak raak in 'n plek of ietsie nie. So vir my was ek bevoorreg met daai stabiele werk. So ek was net soos dankie. Gelukkig. Hier betaal. En so 'n bietjie nou en dan kos gekry. Daarom kon ek eet. Ja. Soms ek moet nie altyd eet, maar dan kan ek eet. Nee, ek voel Mila kan eet. Sy mag maar eet. Ai. Ach, thanks. Yes. Nog een uitdaging, die body goed. Oh, wow. Ja, sien, jy kan daar, het is dit die volgende een waar ons sal praat. Is body vir jou een uitdaging? Nee, maar lyk my ek rood bykie vulnerable hier by jou, hoor. Ek hou daarvan. Dit is kry. Love it. Ons is maar wat ons is, ne? Ja, dit is mens wees, jy weet. Ja, ek weet nie, hoor. Ek sikkel, so ek dink as 'n jong my is hierdie is maar altyd met het gesikkel, ek dink ons het ook in 'n ander tyd groot geword van soos, ek is nou, ek word oor 'n maand 29, so jy het in die tyd groot geword waar die magazines was soos, check your cellulite, en al die van perfect body, so jy het maar met het, you dealt with it, waar vandag is het baie meer body positivity, jy is net 'n vrou, jy is net 'n mens, dit is hoe jou lichaam is, you don't have to be this perfect thing, just be comfortable, maar ons het dit gehad het nie, want ek voel nie ons het dit gehad nie, so, jy het van kleins af met het amper groot geword, jy moet hierdie spesifieke iets wees, en ek dink hierdie jaar het dit my hard getref. Oh, wow. En hoekom hierdie jaar, ja? Ja, ek het einde laas jaar weer 'n break-up gegaan, en toe verloor ek baie gewig, en obviously, want my is sad, en my is eerder nie, en al die goedkies. Ja. En ek dink ek het soos, 49 geweeg, 48 geweeg. Wow. En, dis, en dis mal. En, weet jy wat is nog maler? Mense komplimente. So hulle gaan, jy lyk so goed. Ja. En dan, feel dit jou. Jy soos, ek eet nie. Okay, seker, ek moet aanhou nie eet nie. Ja. En, so dit raak hierdie weird ding, en dis ook om ek op Instagram soek body positivity goed gedoen het, want ek was net soos, ek voel net ons vrouens moet nie op mekaar se lywe kommentaar gee nie. Sê eerder, hierdie rokkie lyk mooi, as wat jy gaan, jy het maar geword of iets, want jy weet nie wat deur daai persoon gaan nie, jy weet nie wat sy stress is, jy weet nie wat sy kompleks hulle het oor hulle lyf nie, soos daar's net te veel seer, ek dink, met lywe en vrouens, dat mens nie eintlik daarop moet ietsie sê nie. Like, just leave it. Sê eerder die rokkie lyk mooi of jou hare lyk mooi of wat ook al. Ja. En toe het ek obviously weer teruggegaan na my normale gewig, wat nie baie is nie, maar dit is, nou voel ek anders. Ja. En dat ek even skielik hierdie ding van, ek voel nou groter, mense komplimenteer jou nie meer nie, want jy lyk nou net weer soos jouself. So het sê, dis tricky thing wat gebeur, en het is amper of ek is so hard op my lichaam, en ek dink ook as ouer word, soos jy, jy is soort van, soos jy is meer harsh, en as mens op, ek is op hierdie storm bezig om te travel vir werk, dan eet mens ook nie meer lekker nie, en ek het net besef, soos ek moet oefen,
Ja. Of het nou 20 minuten is of enig iets, vir my mental health, vir my self, om naar my life te kijken, moet ek oefen. Ja. Dit laat my net beter voel. Maar ja, dis hierdie weird ding van, ek sien myself in een sekere manier, ek sien myself baie groter as wat ek denk ek is, but I can't help but see that. En dis 'n baie moeilike ding, van, dit breek jou. Ja. Jy voel nooit rarig gemakkelijk nie, en ek het ook IBS, so dan blout jy ook nog die hele tijd, as jy net ietsie eet. Ja. Dit is net so frustrerend. So, ek weet nie, dis maar een moeilike ding, ek weet nie hoe met, ek probeer aan werk, maar, joh, dit is een moesje ding, wat ek met deel gaan. Ek weet nie, ek voel dit is so irriterend, want jy is, ek wil net so, as ek die video's kyk op Instagram van hierdie meisjes, wat hulle self love, en hulle sies, yes, ek het hierdie, en as ek sies, yes, jy het dit, it was beautiful, en ek het dit ook, en op, but I can't embrace it, soos dis, dis amper jy sikkel, ten hierdie image wat jy wil hê, jy moet like, but I don't think you're ever gonna get that, want al is jy humor, gaan jy nog steeds nie so voel nie, dit is a mind ding. Ja. Ek moet my mind verander oor hoe ek oor myself. Dit is moeilik. Ja. Is moeilik. Ja. En ek dink dit is baie belangrik wat jy nou sê, Mila, want ek dink regtig nie jy is alleen nie. Ek beloof jou. Jy weet. Ja. Ek dink is regtig oor die algemene groot uitdaging vir vrouwen. So ek is baie bly jy dit nou gesê, want ek dink baie mense kyk na Mila, ek kyk na Mila en dink, jyne. Jy weet, sy het seker geen probleem met haar lyf nie. Jy weet, lekker. Nee, elke dag kom ons staan op en kyk hoe mooi gaan ons nou kan aantrek, want hierdie lyf lyk mooi in enige dings. Maar dit is, jy sien, dit is die ding. Nou sien mense dit en dink, oh, jyne, so Mila voel ook so, en vir ons lyk sy absolutely beautiful. So ek dink soveel mense kan assosieer daarmee, vooral vrouens, en nie so alleen voel nie. Jy weet, wanneer hulle daardeur gaan. Ek vind dit ons as vrouwens kom, soos hoe ons mekaar sien, ek dink ons sien mekaar baie mooier as wat ons ons self sien, ek kan soms het myself sien, dat iemand anders my sien, en ek dieselfde vir iemand anders, want ek dink, het is rarig, soos net een mind ding van, ons is bezig om ons self rarig hard te skroe, en die jong jare van ons leven nie te geniet nie, want ons is so hard op ons self, soos ek weet as ek een dag gaan terugkijk, soos, even nou as ek terugkijk na universiteit waar ek gegaan, ek was vet, dan is ek soos, ek was nie so vet nie, what was I thinking? Yeah. Maar, het is so, ek weet nie, dit is maar, ek dink is maar net een minding, en dis ook die ding, jy moet dit vind by jouself, niemand gaan dit vir jou kan bied nie, niemand gaan vir jou, jy gaan nie altyd complimente kry nie, niemand gaan nie altyd vir jou sê, jy is mooi, of jy lyk goed, of jy is maar, of kyk wat mooi lyf hier nie, you have to find it within yourself, maar, om dit te vind, breek my, ek weet nie hoe om dit te vind, soos ek weet nie hoe om daai mindshift te verander, en om myself te sien vir wie ek is nie, en nie, wat ek dink hoe ek lyk nie. Ek dink, ek weet nie. Ek het regtig al gedink, en soos iemand met my maybe call teken, dat ek net kan sien. Ons kan dit ook nice. Enig iemand wat nou kyk, nee? Wat goed teken, Mila sal vir julle call pause. Oh my goodness, my molla gaan sê gaan, Mila, waar haal? Maar ek dink net soos, ek het hierdie dag met een meisie gepraat, en sy is een kunstenaar, en sy sê, ons praat oor lywe en goeders, en sy sê toe, sy het een dag, waar hulle mense teken, so jy gaan pose, en sy was een van die modelle, en sy gaan pose toe, en sy sê, sy sal het aanbeveel vir elke vrou om so iets te gaan doen, want sy sê, het was so liberating, sy sê, die scariest ding is om uit te trek vir iemand, want dit is baie intiem, maar om daar te sit kool, en sy rok oor het, maar sy sê, dit was so liberating om te sien hoe elke ander persoon al anders teken. Elke ander persoon sien al anders. Sy is een het met al jippies geteken, en dan het iemand al baie fijner gemaakt. So, en toe ek het weer besef, dit is so, ons wat allemaal verskil. Hierdie is vir my mooi, hierdie is ook vir jou so mooi nie. Hierdie is so, jy moet dit vind in jouself, want jy gaan nie vir allemaal mooi wees nie, jy gaan nie vir allemaal een mooi lyf hê nie, jy gaan nie vir allemaal perfect wees nie, jy moet dit vind by jouself, because that shines through, I think. Maar
Ja. Ek is baie bly jy dit gedeel met ons, Mila. Ek wil ek chat te veel hier so met jou. Nee, ek love it. Ek vat dit as 'n kompliment dan. Ja, wat 'n interview hier is therapy. Just say, I'm glad I can help. Jy sien, my life coaching certification kom nou eindelik tot diens. As jy. Fantasties. Jy wat nou so oor hierdie uitdaging van 'n life praat, ek dink ook wat dit dan moeilik maak is as jy juis 'n partner het, jy weet, as jy dan nou in 'n romantiese verhouding is, wat dit seker nou nog meer, jy weet, moeiliker maak. Ek bedoel, ek is nou getroud gelukkig al vir jare, so ek dink ek is al so settled. En my relationship is like, jy weet, I know he loves me, that's fine. Ach, baie dankie. maar jy weet, as jy dit is mooi. Dit is mooi. Ja, en makliker. Maar ek dink het maak het moeiliker, want jy dink ook in jou kop, jy dink hoe daai persoon jou sien. Jy weet, en enig iets wat hulle kan of sê, sit jy onder 'n vergrootglas en dink, ja, jy sien, hulle dink ook nou dit van my. Jy weet, so dit maak het eintlik so gecompliseerd, om ook te aanvaar dat iemand regtig dink jy is mooi of iemand dink regtig jy is. Dis die ding. Ja, want dit is 'n persepsie oor jouself, ja. Ja, dis en dit is moeilik soos okay, so nog 'n bietjie. Hier maak ek nog 'n bietjie oop. Sien, Sondag is 'n goeie dag. Dit is Soul Sunday. Shibbles. So, dit is die eerste keer ooit in my lewe wat ek werklik single is. So ek dink ek het maar net van oukie na oukie na oukie. It just kind of happened like that. It wasn't like noodwendig wat ek ek het nie daarvoor gesoek nie. Dit net so gevloei. Op universiteit het ek 'n ou gekry, 5 jaar gedate. Wow. Toe gaan na 'n ander ou 3 jaar gedate. Ja, so dit is maar net was net lang verhoudings. Ja. En toe hierdie ons het ook iemand gedate en toe is ek nou weer single. Ja. En dit is 'n baie vreemde plek. Ek het so obviously omdat dit altyd verhoudings was, het jy iemand gehad wat jou maar nou aanvaar en hulle like jou en dis cool. Ja. Maar vir die eerste keer omdat ek single is en ek's ouer en jy het ook 'n verwagting van jou lewe. So daar's 'n bietjie van 'n ek sou nou getroud maybe wou gewees het. I'm not there. Cool. Ja. That's fine. Dit gaan kom. Maar mens met sukkel amper bietjie meer soos jy sê om dit te aanvaar dat jy mooi is of of te vertrou dat iemand ek weet nie regtig kan dink nou jy's cool. En ek dink die seer wat nou al gekom het van die lang verhoudings is jy soos maar dit was lang verhoudings want persoon my nie gekies nie. Ja. Of ek het nie hulle gekies of whatever the case is, maar daar is 'n bietjie van mens voel maar rejected in 'n sin. En ook 'n baie seer met dit en dan 'n lack of vertroue dat iemand jou wel sal kies. Ja. Ek weet nie hoekom dit so is nie, maar hierdie single tyd vir my nou, is dit baie moeilik om te dink dat iemand dink ek is mooi of te dink dat iemand dink ek is oulik of te dink dat hulle my sal kies. Dit is 'n baie vreemde omdat ek vir die eerste keer in dit sit. Dit is daai ding van you getting to know someone, they getting to know you. Gaan hulle jou kies? Cool, hulle gaan of hulle gaan nie. Ja. Voor my vorige verhoudings was dit soos het hulle ontmoet, dit was vriendskap, dit het dadelik in het gevloei, didn't think about it. Ja. Nou is al 'n bietjie meer van 'n ook met 'n date gaan. Ja. Okay, wat behels 'n date? Ek moet oulik wees, ek moet mooi aantrek, ek moet 'n sekere manier lyk. Gaan hy dink ek's oulik? Gaan hy dink ek praat oulik? Gaan ek lekker chat met hierdie persoon? Okay, nee, wag, hulle het nie daai kwaliteit wat ek van hy nie. Okay, on to the next. Ja. So, like dis baie meer 'n game wat ek nooit in deel was nie. Ja. En nou is ek ewesklik deel van hierdie game en dan is mens baie harder op jouself because you're trying to be something, but at the same time, you are just who you are. Ja, dit is baie tricky. En ek dink, ja, want soos ek is 100% altyd myself. En maybe is it soms like too much. Want ek sê, jy gaan nou al veel later rijd met my, ek is, ek kan net zo nou wees. Ja. Maar, so daar is nie amper een filter nie. En dan sê ek soos, het ek nou net dat gedoen, maar ek kan het myself wees, en dit is nou maar wie ek gaan wees, so whatever. Ja. Maar soos, dadelijk gaan jy, okay, hierdie uit jou gemessage, nou moet ek so terug message, maar dan sê ek soos, screw dit, nee, ek moet terug message, want ek wil
terug message, want dit is op die einde van die dag hoe ek gaan wil communiceren. En if he doesn't like it, he doesn't like it. Ja, dan gaan maar het is moeilijk om, dus, ja, precies, maar het is so moeilijk om die confidence te hee, om dan te gaan, nee. Dus wat mens wil hee, iemand moet van jou hou, je hebt ego. Ja. Ego is betrokken. Ja. Dit is nou maar so, jy wil hee, iemand moet denk, jy is die oudigste. Jy wil hee, hulle moet denk, jy is die mooiste. Jy wil hee, hulle moet jou kies, al kies jy nie hulle nie. Maar, ons ego's is so. Ja. Dat is weird. Dating, I don't know. Praat met iemand? my raad sou wees, trou jou iemand met wat jou beste vriend kan wees. Dis my raad. Ja. Want dan is het niet zo overcomplicated, dat jy dan oordink het nie. Ja, vir my is het soos, jy geef ons nie om wat jou beste vriend van jou denk, jy weet, as jy nou denk aan jou beste vriend daar buiten, jy is completely, precies wie jy is, jy kan, jy weet, regtig met het jouself wees, en hulle aanvaar en is lief vir jou, en ek voel op die ou en dit is wie jy kies, om jy te trou. Jy weet, het met die persoon wees wat jy, totaal en al jouself kan wees, jy weet, totaal en al rou opreg net jy, en dit moet voel soos jou beste vriend, wat jou nie gaan oordeel nie, wat nie nou minder van jou gaan hou, of jou minder aantrekkelijk gaan vind, omdat jy nou net jouself is nie, want jy gaan toch altijd met Lisa met hulle bly, jy weet, vir jare. Maar dis my ding ook soos, jy gaan kinders kry, jy gaan geboorte my beskenk voor hulle, en hulle moet het sien, en hulle moet jou maar voor, en jy gaan... Jy het een baba sê na my een dag, jy gaan frustreer raak, jy gaan toch een lelik goed, mens wil nie lelik wees, maar is dit mens. Gebeur, en soms gebeur dinge, en jy is kwaai, en jy is soos, los my, and you want that person to keep accepting you, maar ek denk, dis die ding wat verhoudings wat my tricky is, of nie tricky nie, ek denk verhoudings was nooit vir my tricky nie, maar dit is een ding van, dis een totale vertrouwe, dat die persoon jou aanhou gaan kies, en saam met jou aanhou gaan groei, en, dat jy nou nie uit mekaar uit gaan groei nie. Want ek denk, baie keer is jy saam met iemand, en is beautiful, en die persoon is ongelooflik, maar jy gaan ook nie diezelfde richting nie. Ja. En dan is het nou maar net so, of like whatever the case may be, maar hulle vind ook uit, hulle wil iets anders hê. So dat is al heeltemaal vertrouwe van, hier is ek, en ek hoop jy saam met my op die journey want ook al ons pad is. Ja, dit is een baie vulnerable plek om te wees, een baie weerbare plek, jy weet. Ja, jy is totaal al in iemand anders handen in die manier. Ja, het is so lekker om lief te wees, my pa sê my altijd, die leie raak te vinnig verlief, maar ek kan nie help nie, ek love mense, dit is my lekker. Ja. Ek love mense. So, dit mense oor algemeen love ek in elk geval. Ja. Maar ek love het om net soos, dus hoe ek sê, ek gaan in die diep kant altijd, soos ek is 100% vulnerable en ek is in. As ek in is, is ek in en ek is loyal en ek is gooi en ek soos, yes, we're doing this. Ja. En dan later is ek soos, wow, Mila, wow, wat doen ons? Wie is hierdie persoon? Ja. Kom dan. Maar ek denk ek is te vinnig om te gaan, yes, ek kies jou. En dan sê ek soos, wow. Ek denk, ek moet jou nog kies. Ek moet nog sien wie jy eindelijk is. En hulle moet nog sien wie ek is. So, dit is vir my so funny altijd. Dit is net soos lekker, ek gooi net in. En dan sê ek soos, ek moet prikies aan sit. Ek denk dit is een beter manier in my persoonlijke opinie. Jy weet, en het gaan ook by die thema van beyond the brink, waar ek gaan, jy weet, baie keer is jou op die randjie, en dan moet jy net spring, jy moet nie te bang wees, en jy weet, nie die step van amper nie, baie keer moet jy net gaan, okay, free fall nou, going for it, let's see what happens, maybe I'll fall, maybe not. Precies. Maar, so ek denk, dit is een beter manier, dat jy pens en pointjies in het inval, met alles, as wat mense so bang is, want ek vind baie van my vriende weer, wat ook nou nog soek, jy weet, ek is so blik of hier weer te gaan, maar hulle is weer al bietjie meer versigtig, en dan, baie keer sien ek, maar hierdie ou kan reg werk, en dan hulle is net te bang vir enig iets wat kan verkeerd gaan, of te bang om verlief te raak, of te bang om seer te kry, so ek denk, dit kan jou ook, boekie, want dan gaan jy nooit eindelijk dit een behoorlijke kans gee nie, jy weet, dit is ook my ding, soos, want ek, as zodra ek begin dink, dan rok jy een bykie weer, want dan sê soos, ek kan my bad, dit en dit, voor ek lewe 100% met my gut,
Ja. Altijd, dit is wat ik doe. Dit is wat ik wil opbereid van. Ik verstaan, mensen moeten soms denken. Denk is lekker. maar ik voel net, zodra je denkt, stop jezelf. Er komt te veel vrouw. Er komt te veel van, soos, maar is het niet? En in plaats net van ons soos die persoon te leren kennen en raar, je vindt meer uitvinniger als je net met jou gaat gaan. Voel ik. Ja. Je zegt dus, oké, nee, is niet voor mij. Of, dit is cool, kom eens gaan verder. Ja. Maar ik voel als ik denk, dan, ik weet niet, ik stop mezelf amper en dan voel ik niet zoals ik niet. Ja. Want dan voel ik, ik speel meer een game. Van, ik wacht, ik moet nou zo wees en ik moet nou, en I don't want that. Like, ik wil nooit de game spelen, nie. Ik wil niet in mijn kop wees, nie. Ik wil net, free fall. Ik wil net go. Ja. Ik wil net, ja. Ek dink dis die manier om te lewe. Ek dink mense moenie te versigtig wees nie. Jy weet, vir my amper die ding wat mense meeste weghou van 'n volle lewe is fear, jy weet, vrees vir enigiets, vrees om seer te kry, vrees om te fail, jy weet. So ek dink fearlessness is die beste ding wat jy kan hê om in iets in te gaan. Ja. En ek dink ook soos die bedryf wat ek in is, moet jy fearless, soos daar's 100% jy moet gooi en jy moet gaan. Ja. Gaan vir dit, want dit is 'n moeilike bedryf en jy weet nie, gaan jy werk kry, gaan jy nie werk kry nie, but you have to go for it because it's passion wat ons drive. Dis daai van ek moet dit doen because soos ek het nou die dag vir iemand gesê as ek die lotto wen, sal ek nog steeds act. Van dit gaan nie vir my oor die geld nie, en dit is so lekker plek om te wees, en ek weet baie mense is op so'n plek, dat hulle regtig hulle passie kan uitlewe, maar hoe bevoorreg is ek nie om te kan doen, wat ek voor lief is nie, en dat het my, dat my drive is, en ek weet nie, ek voel net soos, dan moet ek spring, dan moet ek gooi, en gaan vir goeders, en vulnerable wees, en hoop hulle kom maar iets van het, en maybe nie, but at least I tried. Ja, kan jy weet, jy het jou beste gegee wat belangrik is, ja. Yes, ja. En as jy nou na die jonger Mila moes kyk, daai een wat jy nou op foto's terugkyk en denk, maar jy was so mooi. wat se raad sou jy vir daai jonger Mila gee, wat jy denk, as jy nou kans kry om te verskyn aan daai jong Mila van waar jy nou is, wat sou jy vir haar sê? I think it's my idea, I think, fun, just, just keep doing you, just, we need to cut up broken expectations and things from other mens, nie. Just do net jy en wees ek. I think ons lewe, vooral met sociale media, waar het baie soos, jy moet 'n sekere iets wees, of 'n sekere iemand, of ek weet nie as wat nie, maar, mens voel baie pressure, en ek kan denk vir jonger mense, vooral vir meisies is het nog erger, met sociale media, en dat mens maar kan compare en compete, en net te gaan, just keep doing you, want dis al wie jy kan wees, en daar kom so iets moois van dit, soos een liggie wat vir my skyn, as iemand werkelijk net hulle self is, daar is een vreugde in dit, en ek voel, dit kom deur, en dis vir my, ek weet, daai mense is vir my mense wat uitstaan, want hulle is net 100% hulle self, so ek sal net sê, soos, minie kora braak in die bedrijf, of om te compete met ander mense, of die beste te wil wees nie, soos, doen wat jy doen, geniet het, en wees net in het, maar wees jy altyd, En dier al jou uitdagings wat jy gedoen het, of wat jy moes trotseer, wat was jou grootste lesse waarin jy nou kan dink, wat jy sê, jy daar uit geleer? Lesse. Ek dink my sê, paar keer goals vir jouself, en dan bereik jy dit, en dan sê soos, okay, wat nou? Cool. Ja. Ek weet nie eindelijk om het te verwoord nie, maar, in plaas van om een idee te hê van wat jy voel dit moet wees, lewe eerder net in dit. Want, daar was tye waar ek gedink het, cool, ek was nou hier, ek het nou al hierdie goed gedoen, but still you don't find the happiness really there. En om net te gaan, soos, die les van die lewe is om
dit te geniet en in het te wees en nie te veel te worry. Yo, I hate goals, I love goals en leven vir my goal, like work towards them, but don't let them become your everything. Want jy gaan nie daarin geluk vind nie. Dus juist dit, die werk om soente te gaan, dis die lekker. Ja. So moet nie alles op dit sit nie. Want ek dink, dan sit mens baie pres op jouself en dan kom jy daar en dan sê soos, maar dis nie wat ek gedink het nie. So wat is dan die volgende? Like you get caught up in this life of like, wat is die volgende, wat is die volgende, wat is die volgende? In plaas van net om te gaan en net nou en dan net weer terug te kyk na jou lewe en te gaan, maar ek het al hierdie bereik en dis bevolk. Ja, sorry, exactly. Sorry. ek het nou hierdie gedoen en dis ongelooflik. Want ek dink ook soos, vir my, ek dink in die, jy gaan ons nou weer na alle klaar. Sien! Vir my wat, yes, jy gaat ons. Vir my wat een Afrikaanse meisie is, en een Christen meisie is, word al baie voor gesê, jy moet trou, kinders kry, that is the life goal. Do it. En is great. En ek wil dit graag hê. 100%. So, ek het op een sekere tyd gedink, ek gaan teen 27 getrouwd wees, maybe teen 29 al have a baby. I'm not there at all. Maar, as ek kyk na my loopbaan, het ek al baie goeders bereik, wat ek nie eens gedink het, ek sal nou al bereik het nie. So, hier the new way it up, en you're like, kan my disco, en hierdie gaan nog kom, dis nie dat hierdie nie gaan kom nie, so moet nie te in dit vastkyk nie, vooral met my, wat nou 29 word oor een maand, is ek sit van soos, jy maak is nou nie waar ek wou wees nie, en dan sê soos, wat? Kom down, girl, is by alle plekke baie verder as wat jy gedink het jy sou wees. So ek dink net om te gaan, soos, moet nie te veel vastkyk in daai wat jy set vir jouself nie, wees eerder in het, want die lewe, wat het die ou gesê, life doesn't happen to you, it happens for you, nee, it's just that, ek weet nie wat het is nie, maar het was net vir my baie mooi. Ek het dit hier neergeskryf, maar dan, die quote is, life is coming from you, not at you. Weet jy wie dit gesê het of nie? So, dit was waar die acteur Timothy Chalamet, ek weet nie om sy naam te sê nie. Hoor, die luxe uitspraak wat jy daar gegooi het. Woo! Hy is a double M. Wow. Hy is net so talentvol, maar ek dink dit maak hom net meer aantreklik. Ek soos, hierdie ou. En dan het hy nog 'n baie beautiful fashion style. Maar anyways, so hy het gesê in een van sy interviews. Ja. En toe sê ek net soos, dis so waar, life is coming from you and not at you. Maar ek heb ook 'n boek gelees, Hoe Vind 'n Philosopher. En het dieselfde ding daar gesê van soos, ons is die enigste dieren, sal ek sê. Ja. Wat lewe vir goals en ja, en lewe vir die happiness in plaas van net lewe in die nou en what needs to get done now. En ja, ek weet nie, ons raak baie kort op, soos elke oomblik, ons het nooit net 'n oomblik in die nou nie, ons het 'n oomblik met die verlede en die toekomst. Soos dit is nooit net 'n nou nie, want ons is die hele tyd daar of hier of waar ook al. Ja. En ek dink ons moet daai oomblikke vind waar ons werklik net gou hierdie kan geniet. Soos as ek nou hierdie boek lees, om hierdie boek te lees en hier te wees. Ja. En nie te wees, okay, maar ek het eintlik werk oor 15 minute en okay, wag nou. Soos just to enjoy it, want daai oomblikke ek het hierdie jaar gaan skydive. Oh ja, yeah, it is amazing, nee. Dit was net so, daai waar jy net val voor die parachute oopgaan. Ja, beste. Ek weet nie om dit te beskryf vir mense nie, maar dit is so, jy's net daar. Dit is niks anders wat jou, dit is net soos, jy's net, cool. Dit is my die lekkerste, rustigste plek, wat ek nog ooit gevoel het. Ja. Daarom net van soos, being in the now, 100%, so, nie te worry, gaan die ding opgaan, het was net soos hierdie wow. Ja, nee, ek moet sê, vir my was het ook een highlight geweest, en ek dink die fout wat ek gemaakt het, ek het eerste geskydive, en toe het ek die bungee jumping gedoen, en toe is bungee jumping vir my soos like, let down, dis is skydiving nie, maar jy sien, dis nou weer wat aansluit by wat jy nou gesê, ek het nog nie gebungee nie, het jy nie?
Ja, nee, ek sal dit eerst doen voordat jy skydiving doen, want skydiving is hier, en dan, dan dit is nog steeds lekker, ja. Maar dit is net, ek stem so met jou, die free falling, ja. Is vir my so lekker gevoel gewees, ja. Dat net soos, en jy wonder so, jy altijd, gaan die valskerm oopmaak, wat is dit nie oopmaak, dit is so lekker ja. Adrenaline, wat dier jou lyf gaan, ja. Ja, maar dit is vir my, ek dink, dit is wat aansluit by wat jy voorheen gesê het, dit kom vir my amper neer op, om nie te veel verwagtinge te skep nie, van jouself, van die lewe, van ander mense, ja, droom, jy weet, yes, by ons, jy weet, maar om 'n sekere verwagting te hê, dan maak jouself oop vir teleurstelling, vir groot teleurstelling, so om net half, ja, so jy droom, en jy gaan voluit vir iets, maar wanneer dit uitdraai, soos hoe dit uitdraai, om dit dan voor as, dit is hoe dit nou is, dit is hoe dit moet wees, en dat ek dit embrace, jy weet, vir wat dit is, ja, yes. Ja. Mens geniet dit ook net soveel meer. Ek het ook net besef, even in verhouding, soos, jy kan nie expectations hê nie, hierdie persoon weet nie eens wat jy dink nie. Exactly. You gotta voice your expectations. Jy moet sê wat jy wil hê. Ja. En dis dieselfde met die lewe, soos, as jy iets wil hê, go for it, of sê dit, of spreek het, of wat ook al jy wil doen, manifesteer dit, who knows what you want to do with it, but just say it, like, maar dan lewe in die nou, geniet die nou, geniet so wat jy nou het, maar dit is baie moeilik om aan te doen. Ja. Dit is maar een moeilike ding. Ja. Want ons is gemaak om bietjie daar te wees. En die verlede het ons obviously geshaped wie ons is, so ons kan nie help om het op te bring nie. Ja. Maar ja, ek dink net daai oomblik het dit wat werklik nou is en dit te geniet en te sê, soos, ja, just to be. Ja. Ja. The now. Hierso. The power of now. Hier is ook een boekie. Oeh, ek love it. Ek het hom gelees. Ja, ek het hom gelees. Ja, ja. Is lekker. Ja. Is lekker boeke hoor. So jy is ook 'n leser. Ja. Yes. Ja, ek vind meeste akteurs en actrices hou nogal van lees, nê? Ek vind dit is seker maar waar mense jou karakters ook, jy weet, en jou of jou konsepte, of jou mindboard, jy weet, want wat as jy nou een sekere rol moet speel, en jou wereldkie is so, jy weet, dan gaan jy ons dan nie rarig oopkop genoeg wees, om het vir die rol te bring nie, ja. Ek love nogals, love biography, mense is stories. Ja. Ek het skep hoop in my, ek sal net sê, oh, you did it, cool. Yes, ja. Hoe het jy dit gedoen? Ja. So dit is my altijd lekker. Ja. Ja, ai, ek is so blij het so oop met ons nou gesels, Mila. Met ons gedeel hier op die Sondag. Ek is oop ook, hoor. Ek sien. Mila, wat is volgende op die kaarte vir jou? Baie dankie vir die vraag. Uitstekende vraag. Ach, dankie vir jouself uitgedink. Ja, sy paar minuut gevat het ook. Nee, ek sal David nie meer wil direct. Ja, David die vind dit, en net soos, ek is nie een skryver nie, not at all, en ek gaan ook nooit wees nie, maar ek hou van storylining en so stories uitfigure, maar ek sal ook net soos dalk bietjie meer net cool vrouwe karakters wil skep in ons land, wat bietjie ons stories vertel, jy weet, vooral met die directing ook, soos ek het 'n kort film gemaak wat volgende jaar iewers wys, dat ek nie mag sê nie, maar dit is net een lekker, dit is so 26 minute, ek voel dit is net powerful, dit is soos vir die eerste keer het ek gevoel, een vrou se story word bietjie gesê, soos hoe ek voorheen gesê het van, jy is 28, jy, like you've been told, you have to get married, have children, that's your purpose, en soos, wat is jy sonder dit? Want ek denk ook baie keer met vrouwens gesprek, vrouwe gesprekke, is die eerste ding met hulle vrou, is jy my verhouding? En met wie? And then, you don't ever get to know the person. Nee, ek ken jou nooit nie, want ek worry oor, het jy kinders, het jy man, het jy vrou? So dit is net vir my baie frustrerend in termen van, ek wil net bietjie daai ook wys van ons vrouens en ons het 'n identiteit op ons eie en ons is sterk, man, en ek sê nie ons is beter as mans en het hulle nie nodig nie, ek dink ons moet mooi equal wees, maar ek voel net soos
ons, ek voel net ons stories een bietjie meer vertaal word, van die goeders waarmee ons sukkel, en ek voel ook net ons as vrouens, en ek sal dit graag meer wil doen, met real chats hê. Of het nou oor seks is, of het nou oor hormone is, of oor enigiets, of oor lywe, of enigiets soos dit, but like, let's not being real with one another, want ek dink baie keer, soos jy wat gesê het, ek wil nou hierdie opbring, baie vrouens gaan deur dit. Ja. En ek dink ons baie topics wat vrouens oor chat, maar niemand chat oor nie, want jy moet die perfecte vrou wees, jy moet die perfecte ma wees. En ek voel het ook, die samenleving hanteer jy ook bietjie anders, as jy vrou is of kind het. Ja. Ja. O, as jy getrouwd met kind is, is dit wat jy eindelijk gesê het? Ja, hulle hanteer jou anders, maar ook as jy uitgesproke is, hanteer hulle jou anders. En ook soos as jy gaan, jy single, dan sal ook toch sal iemand kom, toch sal jammer te amper oor het, want dan gaan soos, I'm fine, thanks. Maar sikke goeikies, en maas wat sikkel, soos, het rarig sikkel met hulle kind is, like, we should have these chats. Om net bietjie meer te voel, soos ek is nie alleen nie, want die internet wijs vir jou al die cool goed, van soos body positivity, mommies, wat geshame word, we're talking about it, but ons as Afrikaner vrouwens, sit nie en chat rarig oor goeders nie. I think jy het my nou idee gegeen, Mila. En dit wil gaan, soos... Ja, ek denk jy het my idee gegeen. Ek gaan so Zoom groep meeting onderhouding hou, waar vrouwens gesels, en het goeders op die tafel gooi, ek het nog gedink om een roundtable te doen met dit, soos, dit vrouwens het om die tafel sit, ons record het, of het nou, iwers gaan of nie, who cares, but, like, just starting to talk about things, soos ek en my vriendinne praat, like, wat, ons moet hier die goed chat, soos ons allemaal voel so, en ek voel net, dit is belangrik, om hier die chats te hê. En om te sien dat ons allemaal verskil en ons allemaal sien die wereld anders en ek denk dis die lekkerste deel daarvan, is jy sien het so, ek sien het so, but cool, hier is ietsie wat ons in saamwee kan saamstem, jy weet, so net dit he, want soos, ek werk nou op so trouw show en dat mense wat trouw, ek mag seker ook nog iets anders sê, maar dat mense wat trouw, en is my so beautiful, dat die mense trouw, en so lief is vir mekaar, en dat, dit is nou iets heeltemal anders, wat ek nou net gesê het, maar ek bedoel net soos, dat ons maak ook hierdie ding van, een trouw moet sekere iets wees, op een sekere manier lyk, of een sekere manier geld kos, waar ons vir hierdie mense laat trouw, en, het is min gehad, maar hulle is so dankbaar, want hulle trouw met mekaar, en het is hierdie liefde vir mekaar, en het is hierdie ding, soos ek doen sonder die persoon lewe nie, en baie van hulle het al kinders voor die huwelik, maar het is still beautiful, like, nie, ons niks fout omheen, en ek denk, ons is Afrikaners, judge te vinnig, en dit moet stop, want soos ek voel net, ons sit mekaar in boksies, en dan praat ons nooit oor shit nie, en het is belangrik om te praat oor goeders, ons allemaal is dieselfde, ons allemaal wil dieselfde goed hee uit die leven, en as ons nie wil nie, is het ook cool, maar, ons moet mekaar met meer liefde, soos hierdie shows, laat my net weer voel, soos dos liefde vir mense, want al wat mense wil hee, is liefde vir mekaar, het is so mooi, en ons allemaal wil mekaar lief hee, maar ons sit mekaar heel tyd in sulke boksies uit vrees, which I get it 100%, maar, ek weet nie, ek voel net real chats is nodig. Is nodig om met elke kultuur chat, en nie net Afrikaners nie, maar soos bietjie uit te brein, te gaan, wie is jy, wat is jy, hoe denk jy op 'n manier, sonder dat ons mekaar offend, want ons is ook nou bang vir dit, ons is political correct, dat het amper die ding ook, ons mag nie eens met sê nie. Ek voel ek net op 'n plek om waar het veilig is om dinge uit te figure saam met mense, en te gaan, wat denk jy, en like, let's grow. Ja, want ek denk meeste van die haat, vooral in ons land, denk ek, waar ons soveel verskillende kulture het, ek denk het kom van misverstande, dat mense net nie mekaar verstaan nie, hulle verstaan nie die kulture nie, hulle verstaan nie waar mense vandaan kom, en elke het een paadjie gestap, en jy weet, so as daar net een bietjie meer verstandhouding tussen al die verskillende kulture en mense van verskillende vlakke kom, sal al baie minder haat en sulke goeders in ons land wees. En die ding is,
chat nie daaroor nie, want ons is so bang dat dit die hot feel of dat ons, vooral ons as Afrikaners met die apartheid, wie moet jammer sê. Yeah. But I don't think it's like ons is so bang dat ons gaan moet jammer sê dat ons amper nie as die gesprek wil hê nie. Yeah. Ek voel jammer sê jammer, maar like just it's not about being sorry, it's about getting to know these people. Yeah, exactly. En daarig te hoor wat hulle stories is en, yeah. en die struggles. Dus ek het eendag gepraat met my vriendin se huisel en ek was soos, wat is jou droom? Wat wil jy geworden? Obviously wil jy nie maybe huisel geworden nie. So wat was jou droom? En sy wil maatskaplike werker geworden het. En dit is my sad dat apartheid dit gestop het, maar op diezelfde tijd kon ons nou chat oor en haar drome en sien soos dit het mens wat drome het en dinge wil hê vir hulle lewe en hoekom kan ons dit nie acknowledge nie en gaan ek sien jou en ek en het 'n story en jy is nie net herinnering amper of ek is nie net 'n herinnering vir jou van die verlede nie like we are just people getting to know each other en ek dink is so mooi en valid om oor hierdie goed te moet chat en te wil chat en mense verstaan nie verstaan nie altyd nie, soos ek het werk saam met 'n ander meisie ook nou, en ek vra, want jy, mens kan opdaag as iemand racistisch is, toe naar iemand anders, you can see it, like you can, en die vra ook al, hoe voel het vir jou, jy kry alweer nog steeds paar racistische comments, en ook jy kan het seker aanvoel, en sy soos, ja, sy kan het aanvoel, maar sy moet ook nou al begin, sy het ook op 'n plek gekom waar sy gaan, baie keer is dit mense wat curious is oor iets, maar hulle weet nie om het te voice nie, en dan voel het donk, maar jy moet ook uit jou shell uit gaan, okay, it's not being racist, mens kan die verskil sien. So ek dink, het is ook om die gesprek meer belangrik is, dat ons kan weet hoe die ander persoon sal, as ek gaan, jou hare is mooi, sê ek jou hare is mooi, maar nou voel het vir die persoon, hoe hulle sê nou iets oor die dreads, of wat ook al, like, tos, soms even, want ons praat nie eens meer met mekaar nie. Like, I don't know, like it's just weird. Sien, toe het jy een goeie antwoord gehad. Oh, well, there we go again. Babbel. Ek hoop nie, ek het nou weer gelag. Nee, hy het nou gerol, denk ek. Hy het nou gerol. Fantastisch. Ai, maar Wiele, ek het so geniet om met jou te gesels. En ek hoop daai oop gesprek wat jy van praat, dat ons het sommer saam op een stadium kan aanvat. En klomp vrouwen saam sit. En praat daaroor, jy weet, dit, ek dink is belangrik, so ja, definitief, dit sal lekker wees, ja. So ek het so geniet. Wat realiteit. Ja, exactly, ek het nou jou nommer. Ai man, maar ek hoop jy gaan nou mooi rokkie van jou nou uitvat op hierdie wonderlijke somer Sondag, en dat jy hom daar een bietjie gaan afhaal. Ek is lees by die huis. Vandaag. Oh, wow. Nee, dan voel ek eerst geëerd dat jy nou met my een uur afknyp, wanneer jy nie eerst met jou ouders altyd vir een uur praat. En jy het een baby shower met wat. Ja, sy wel is thanks, Mila. Ja, ek moet nou hier my flat opgooi, as is een prize baby shower, as mense wat hier af in die pad, of af in my gang bly. Wow. Ja, ek is nie soos, bobbels. Google, so Pinterest. Ja. Ek soos, wat is een lekker game? Dat was baie games. Like a game wat mens kan speel. Vir a baby shower. Sjoe, daar is nogal heel wat, hoor. Daar is nogal heel wat. Daar is baie, maar ek gaan nie nappies moors om a game te speel. Dat is baie dier. Want nappies is baie dier. It's kiesie. But I don't want to waste that kind of money. Nee, sy gaan wens, jy het eerder gehou vir babas about it. Ja, precies. So, dan is jy game speel. Toe maar, as jy sê, is die verrassing, gaan het al klaar genoeg wees vir ons. Sy gaan nie eindelijk omgee oor die game nie. Ja, so sy gaan het net geniet, laat iemand omgegee het. Ja. Ah, fantastisch. Dat gaan my beter voel. Okay. Dankie Mila, en ek hoop jou baby shower is 'n sukses. Groot plezier. Baie dankie. En jy moet een lekker Sondag hê. Ek sal, dankie jy ook Mila met jou mooi rokkie. Dankie. Bye. Thank you for listening to Beyond the Brink with Marianne. If you have an inspiring story or you know of someone who has one, please contact me.
You can find me on social media such as Facebook or Instagram, or email me directly